Jy moet onthou om die tabernakel te bestudeer bring vir ons in God se saligheidsplan want die hele tabernakel is mos nou so uitgelê volgens 'n plan van God. Hy was die argitek van ons saligheid. Die bloudruk, die uitleg, die plan, die ontwerp van ons saligheid lê alles by God en hy het dit alles ingebou binne in die tabernakel. So die fynste detail van die tabernakel, elke aspek en besonderheid is deur die almagtige God homself ontwerp en dit sal dus vir ons van geweldige betekenis wees om die tabernakel te bestudeer want dit gaan vir ons 'n wonderlike gesig gee van God se plan van saligheid in die Ou Testament. Nou ons weet dat die tabernakel wat in die woestyn was was deur die Here gewys aan Moses toe hy op die berg sien hoe hy was hoe dit gelyk het en die Here het hom beveel in Eksodus 45 vers 40 en Hebreë 8 vers 5 om 'n presiese replika te maak van die een wat God hom getoon het. So voordat ons verder gaan, wil ek net gou vir jou 'n stukkie lees hier in Eksodus hoofstuk 25 waar die Here vir Moses sê spesifiek daar in vers 8 en 9 en ook in vers 21 en 22 Die Here sê vir hom daar in Eksodus 25 Oop moet hulle vir my 'n heiligdom maak dat ek in hulle midde kan woon volgens alles wat ek jou laat sien die voorbeeld van die tabernakel en die voorbeeld van alles wat daarbey behoort so moet jy dit maak Vers 21 en 22 sê die versoek dat ek sal bo op die ark maar in die ark moet jy die getuienis neerlê wat ek aan jou sal gee dit was die twee kliptafels van die verbond die 10 gebooie twee kliptafels wat God met sy eie vingers die 10 gebooie geskryf het en daar daar by die verzoendeksel daar die, by die ark in die allerheiligste sal ek met jou saamkom en van die verzoendeksel af tussen die twee geribs uit wat op die ark van die getuienis is sal ek jou alles sê wat ek jou vir die kinders van Israel sal beveel in vers 40 kyk dat jy dit maak volgens die voorbeeld daarvan wat jou op die berg getoon is ook in Hebreërs 8 vers 5 kyk dat jy dit maak volgens die voorbeeld wat jou op die berg getoon is so die Here se instruksies aan hom was baie baie duidelik hy moet dit presies maak volgens dit wat God vir hom gewys het so in Christus Jesus vind ons die volkomme antwoord en die geestelike betekenisvolheid van die tabernakel. Daarom is Johannes 1:14 baie belangrik. Die Woord het vlees geword, het dit onder ons kom woon. Letterlik kom tabernakel. So wat dit was 'n wonderlike ding dat iemand wat na die tabernakel toe gekom het, hy moes eers by die altaar kom. Dit is as hy deur die poort gaan by die voorhof, die eerste plek, die eerste aspek wat hom gaan tref, is die altaar, die plek van offer en dit is maar wat ook spreek van Christus se kruis, dat daar waar die bloed gevloei het. Daarna die reiniging by die koperwaskom, daarna die tafel met die toornbrode en so's aangegaan na die goue kandelaar en so na die goue wierookaltaar in die heiligste heilige uiteindelik kom ons dan uit by die absolute kosbare verzoendeksel en die ark van die verbond. En is ongelooflik om te dink, nê, nee, dat al hierdie dinge dat klasse wat op 'n klein stukkie aarde 23 meter by 46 meter. So dit was die dieselfde die groot as 'n gewone plot vir 'n woning in die latere stadslewe van die volk Israel. Wat u moet in gedagte hou is dat wanneer ons praat van die tabernakel, God het vir 40 jaar sy teenwoordigheid geopenbaar aan die volk van Israel. So die gedagte van die tabernakel of die tent van getuienis was dat God 'n pelgrim geword het saam met belgrits 'n tent bewoon het saam met tentbewoners of dat God het neergedaal tot waar die mens was sodat hy met die mens gemeenskap kon hê né he? Eksodus 25:22 daar sal ek met jou saamkom so in Christus vind ons dat God by ons woon so die tabernakel is 'n naam gevorm na die latynse woord wat tent beteken in hebreus letterlik woning daarin ek skuur is 25 8 in vers 9. Jesus kom woon by ons. Johannes 1 vers 14, hy kom tabernakel by ons. En wat so wonderlik is aan die einde van die Bybel in Openbaring 21:3 sien ons dat God die Vader kom ook vir ewig by die mens woon of by die mens tabernakel. Nou ja, kom ons gesels verder oor die tabernakel. Die tabernakel gemaak met mensehande was mos nou deur die Here self ontwerp. Hy het ons nou op die berg Sinaï aan Moses toe hulle net die uittog gehad het net na die uittog uit Egipte land en Moses die hele volk gelei tot by die berg Sinai daar waar die brandbos was die doringbos waar die Here aanvanklik die eerste keer in Eksodus aan Moses verskyn het en daar het hy op die berg het hy die ontwerp en die uitleg van die tabernakel het die Here aan Moses gegee en dit aan hom getoon en hy moes baie streng hou volgens God se duidelike voorskrifte Toe Moses die plan van die tabernakel moes ontvang sien ons in Eksodus 24:15 tot 18 dat hy moes eers 6 dae lank wag totdat God hom sou roep en dan daarna sou hy eers na die Here toe kan gaan en Eksodus 24 kan u dit lees Eksodus 24 daarvan vers 15 af toe Moses die berg opklim het 'n wolk die berg oordek en die heerlikheid van die Here was op die berg Sina het dit er daag gebly en die wolk het dit 6 dae lank oordek en op die 7de dag het hy na Moses geroep uit die wolk en Moses het binne in die wolk ingegaan en die berg opgeklim en Moses was op die berg 40 dae en 40 nagte en net die volgende verse vertel vir ons hoe die Here hom die uitlig van die tabernakel gegee. So hier is iets baie spesiaal en dit is dat Moses moes wag tot God hom geroep het. En toe God hom roep het, hy op die berg geklim en gedurende daardie 40 dae en die 40 nagte wat Moses op die berg was saam met God, het hy vir hom die plan of dan die bloudruk van die tabernakel gegee wat hy stiptelik volgens plan opgerig het want telke male in die Bybel, Eksodus 38, Eksodus 39, Eksodus 40, ook in Hebreërs lees ons so moet jy dit maak en dan lees ons so het Moses dit gemaak. So die vraag wat ons seker ook kan vra is wat het Moses by God op die berg sien hy ontvang? Jy moet onthou die volk het nou net gekom uit Egipte land vir die eerste keer is Israel nou 'n volk 'n nasie entiteit op hulle eie en op hierdie berg moes God sekere dinge vir Moses gee wat die toekoms van hierdie volk ten diepste sou raak en ook hulle rigting sou aanstip. Moses het twee dinge by God ontvang op die berg Sinai. Ten eerste, die wetsverbond. Dit is die twee kliptafels met die 10 gebooie. Ten tweede, die voorbeeld van die tabernakel en al sy meublement en toebehore. So ons kan sê hy het die wet ontvang, die twee kliptafels sodat God aan die mens kan toon die geregtigheid en heiligheid van God die lelikheid van sonde kom ook daaruit omdat die wet ons oortuig van ons sonde sowel as die mens se onvermoë om die wet te onderhou en dit lei natuurlik tot oordeel en straf maar kyk ons na die ander aspek wat God aan hom op die berg gegee het aan sien ons die tabernakel om aan die mens God se uitweg vir die skuldige mens aan te tip Dit wil sê 'n uitweg vir die mens wat God se heilige wet verbreek het. In daardie sin dan spreek die tabernakel tot ons van God se genade, sy vergifnis, sy kwytskelding, verzoening, verlossing en ook saligheid. En hierdie twee dinge het Moses by God ontvang toe hy op die berg was: die wet en die bloudruk van die tabernakel. Want die wet veroordeel oortuig van sonde toon aan my my onvermool en eie hopeloosheid terwyl die ander die tabernakel God se oplossing bied vir sonde en hoe om genade, vergifnis en kwytskelding by God te vind dis lees ons as ons in die boek Hebreërs gaan kyk in hoofstuk 8 en 9 van hierdie dinge dat die tabernakel en sy toebehore En veral in, in Hebreërs 8 vers 5 word mos nou duidelik gestel, hulle wat 'n afbeeldsel en skaduwee van die hemelse dinge bedien, soos Moses 'n goddelike bevel ontvang het toe hy die tabernakel sou voltooi. So dit was maar net 'n skaduwee, 'n afbeeldsel van die hemelse dinge. En dat die heiligdom met hande gemaak was 'n teebeld van die ware As jy rou kyk in Hebreë 9 vers 24, daar's da ook die ware, nê? Want ons lees mos daar staan geskrywe, want Christus het nie ingegaan in 'n heiligdom met hande gemaak, 'n teebeld van die ware nie, maar in die hemel self om nou voor die aangesig van God vir ons te verskyn. En dis die heerlike waarheid dat daar is 'n ware tabernakel in die hemel wat God die salige gesplan vir ons gegee het, wat ons die afbeeldsel die skade weer vind in die aardse tabernakel. So al hierdie dinge draai in die eerste plek om die persoon en werk van die Here Jesus Christus. Hy was die liggaam waarvan die tabernakel die skaduwee was. Hy was die heiligdom in wie God onder ons kom woon het, want in hom lees ons in die skrif woon die ganse volheid van die godheid ook liggaamlik. Sjoe, die vraag wat ons wil vra is, hoe was die materiaal voorsien vir die oprigting vir die tabernakel? Want jy moet onthou, daar is 'n geweldige, onsaaklike hoeveelheid boustof wat gebruik was in die oprigting van die tabernakel. En die vraag is, maar waar kom alles vandaan in die woestyn? Want jy moet onthou, hulle is ver van enige stad af, diep in die woestyn Sinai by die voet van 'n berg bevind die volk hulle. Wel? Ja? Die antwoord vind ons reeds in Eksodus 3 vers 21 en 22. Dit was toe die Here by die braambos verskyn het aan Moses. Dit die Here het mos al daarvoor hom gesê dat wanneer jy gaan en jy kom daar in die land Goshen en jy het al jou wonderwerke gedoen vir Farao en hy hulle laat trek. Toe sê die Here vir hom hierdie woorde. En jy moet mooi opleit wat sê God vir Moses. Hy sê en as hulle dan trek, dis in Eksodus 3, nê, van vers 21. Moet julle nie met lee handen trek nie. Maar elke vrou moet van haar buurvrou silwergoed en goue goed en klere ys en so Egipte berowe. So dit was mos nou 'n vervulling van die belofte wat God aan Abraham 400 jaar voor hierdie gebeure reeds aan Abraham 'n belofte gegee het. Toe die Here gesê het in Genesis 15 vers 14 vir Abraham: "Maar ek sal oordeel die nasie aan wie hulle die volk wat uit jou sal kom diensbaar moet wees en daarna sal hulle uittrek met baie goed so vriende hier kan jy mos nou sien dat God het reeds toe hy met Abraham die verbond gesluit het het die Here vir hom gesê die dag wanneer jy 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 uit jou uit wanneer jy 'n volk geword het en jou volk diensbaar was aan 'n ander volk en hulle trek uit sal hulle met baie goed uittrek. Dis hoekom die Here later vir Moses in Eksodus 3 sê dat jy hulle uit Egipte land berowe deur silwergoed en goue goed en goed klere en so meer te eis en so Egipte berowe. So dan het die slawevolk Israel dan as 'n skatryk vol Egipte verlaat omdat die volk volgens Eksodus 11 vers 2 en 3 en ook in Eksodus 12 daar volgens gehandel het. Miskien het jy dit al lanklaas lank gelede gelees of dalk het jy dit sommer onlangs gelees. Ek wil dit sommer net gou hier onder u aandag bring. Die Here het ons al klaar hierdie dinge vooruit gesê. Daar in Eksodus 11 vers 2 en 3 sê dit tog voor die ore van die volk dat elke man van sy naaste en elke vrou van haar naaste silwergoed en goue goed moet eis. En die Here het aan die volk guns verleen in die oë van die Egiptenaars. So die Here het vir hulle guns gegee en dit het toe so gebeur want ons lees in Eksodus 12 vers 35 en vers 36 en die kinders van Israel gehandel volgens die woord van Moses. Hulle het van die Egiptenaars silwergoed en goue goed en, en klere geëis. Die Here het aan die volk guns verleen in die oë van die Egiptenaars en die het hulle versoek ingewillig. So het hulle dan die Egiptenaars berowe. So hierdie opvrag van kosbare artikels deur die Israeliete was eintlik maar net eenvoudig 'n een vergooning vir die jarelange slawearbeid wat hulle moes verrig het. En die eintlike doel hoekom God dit ingestel het van hierdie insameling was vir die bou en versiering van die tabernakel in die woestyn wat hulle later sou oprig. So, toe die tyd vir die bou en die oprigting van die tabernakel aanbreek, het Moses 'n beroep op die volk gedoen sien ons reeds in Eksodus 25 toe daar by die voet van die berg was om te bring die volgende want die Here sê vir hom sê aan die kinders van Israel dat hulle aan my 'n offergawe moet bring en luister wat is die offergawe elkeen wie se hart om aandrywe moet julle my offergawe bring dit is die offergawe wat jy moet bring goud silwer koper pers perperrooi bloedrooi stowwe fyn linne bokhaar rooi geverfde ramsvelle rooberfelle, akasjout, olief vir die kandelaar, speserye vir die salfolie en vir die reukwerk van die speserye, oounikstene, stene om in te lê vir die skouerskleet en die borstas. So die gees van die Here het in die volk se hart 'n gewilligheid gebring om hierdie wonderlike en heerlike offers te bring. Dis hoekom u ook sal sien as u verder kyk dat die volk dan presies dit gedoen het. Hulle het gekom en hulle het gegee en die Here 'n Gees het vir Besaleel en Oholiab geïnspireer om te fatsoeneer, want deur die Gees vervul, het die Gees hulle bekwam om ook ander kunstenaars op te lei en te onderrig hoe om die kunswerk te doen. Dit lees een Eksodus 31 en in Eksodus 35. So die Here se metode is eintlik vandag nog dieselfde. Stel Paulus het dan nie aan ons in 1 Korintiërs 12 wanneer hy sê dat Daar is 'n verskeidenheid van genadegawes, maar dit is dieselfde Gees. Daar is verskeidenheid van bedienings, dis tog dieselfde Here. Daar is verskeidenheid van werkinge, dis tog dieselfde God wat alles in almal werk, maar aan elkeen word Openbaring van die Gees gegee met die oog op wat nuttig is. So aan die ander word God se Gees vervul sy kerk en die Here wek mense op om om te doen wat gedoen moet word in die kerk van Jesus Christus. En alles is deur God wat ons ook bekwam maak om sy kerk op aarde uit te bou so die op die vraag hoe was die materiaal voorsien vir die oprigting van die tabernakel in die woestyn die antwoord is eenvoudig toe hulle egipteland verlaat het het die volk skatryk egipte verlaat want al die goud en al die silwer en die kleure en alles wat hulle gekry het in in en die, die, die kosbare stene alles het hulle saam met hulle geneem en die tweede vraag wat ons vra is hoekom was die tabernakel voorsien want die uiteindelikheid leer hier in dat ons moet vir onsself 'n vraag afvra en dit is Waarom wou die Here so graag hê dat daar moet 'n tabernakel wees? Omdat die tabernakel sou wees 'n heilige God in die hemel se woonplek onder die volk Israel vir bykans 500 jaar, vanaf die tyd van Moses met God by die Berg Sinai tot en met die voltooiing van die tempel deur koning Salomo en in daardie tyd, daardie 500 jaar van ongeveer 1450 tot so 960 voor Christus tot en met 1000 jaar voor Christus was die tabernakel voordat die tempel gebou was. Dit net 'n tydelike woonplek. Die tabernakel word ook so genoem. In Numeri 17 vers 7 en 8, die tent van die getuienis. En Eksodus 33 vers 7, die tent van samekoms. En in Openbaring 15 vers 5, die tempel van die tent van die getuienis. En in die skrif, in die Bybel, vind ons drie baie belangrike redes waarom God 'n tabernakel aan Israel gegee het. Dit was ten eerste die plek waar die Here met die volk ontmoet het. Want die Here sê dit in soveel woorde in Eksodus 25 vers 22. Daar in die allerheiligste waar die verzoendeksel op die ark rus daar sal ek met jou saamkom moses en van die verzoendeksel af daar in die tent van samekoms nê nee, in die tabernakel tussen die twee gerubs uit wat op die ark van die getuienis is sal ek jou alles sê wat ek jou vir die kinders van israel beveel so die Here stel dit duidelik dat hy van die verzoendeksel af in die tabernakel in die allerheiligste met die volk sal ontmoet Deur Moses. Jy kan dit ook sien in Eksodus 29, ook in Eksodus 30. So die verzoendeksel was die plek waar die bloed wat vir die sonde verzoening gedoen het gesprinkel was wanneer die Groot Verzoendag aangebreek het, soos wat ons sien in Levitikus hoofstuk 16. Die verzoendeksel is dan die plek Hilasterion in Hebreërs 9 vers 5 waar die besprinkeling van die bloed God se toren tevrede gestel het dat die sonde gestraf is. En wat wonderlik is, in Romeine 3 en ook in 1 Johannes 4 vers 10 verklaar die Bybel dat Jesus ons versoening, hilasterion is. En hiermee verklaar Johannes en Paulus dat Jesus die plek was waar God met die sondaar ontmoet het. So die kruisdood van Jesus, die plek van die kruis waar Jesus gesterf het, was waar God se geregtigheid en God se genade mekaar ontmoet het. Dit was daar aan die kruis waar ons die genade van God gesien het, die offer vir die sonde bring wat sy heiligheid en geregtigheid vereis het. So aan die kruis in Jesus Christus betaal God se liefde die vereiste straf vir sy geregtigheid of wat sy geregtigheid vereis het. So ten eerste was die tabernakel voorsien vanus 'n plek waar die Here met die mens kon ontmoet het en spesifiek met die leier van die volk met Moses sodat hy God se woorde na hulle toe kon dra. Dit was ten tweede ook die plek waar die Here onder sy volk gewoon het. Want sê die Here dan in Eksodus 25:8, "Ook moet hulle vir my 'n heiligdom maak dat ek in hulle midde kan woon." Die Here sê dit mos weer in Eksodus 29:45, "En ek sal onder die kinders van Israel woon en vir hulle God wees." En dit is jousoe Israel die ware God leer ken het. Die volke rondom hulle het elkeen sy eie god uitgedink, maar Israel het sy God ervaar en leer ken as die God wat hom met sy volk bemoei het en wat met hulle geskiedenis gemaak het. Vandag woon die Here nie meer onder sy mense in die tabernakel met hande gemaak maar die harte van sy kinders soos wat ons sien in 1 Korintiërs 3 en in 2 Korintiërs 6. Ons liggame is 'n tempel van die Heilige Gees en die Here woon in ons. Efesiërs 2, 2 Korintiërs 6, 1 Korintiërs 3 leer dit vir ons pragtig uit. Nietemin was dit die plek waar God die mens ontmoet het nie of waar die Here onder sy volk gewoon het nie, maar dit was ook 'n plek van getuienis. Want die Bybel sê dit baie duidelik by twee geleenthede in Numeri hoofstuk 17 vers 7 en 8. Wanneer daar verwys word na die tabernakel as die tent van die getuienis, want waarvan hierdie getabernakel dan nou getuig. In die allerheiligste plek was die verbondsark met die 10 gebooie uit gegraveer op die twee kliptafels. En hierdie twee kliptafels spreek van 'n gebroke wet. So die ark met die gebroke wet was bedek met die versoendeksel van goud wat presies op die verbondsark gepas het. En binne in die ark Behalwe vir die twee kliptafels van die Wetsverbond, was ook die goue kruk met manna, wat getuig het van God se voorsiening vir 40 jaar uh, vir die volk van Israel se woestynreis, en saam daarmee die staf van Aaron wat gebloei het, wat aan Mandelsfoort gebring het, die vrug en die en die en die en die knop en, en die blom en die en alles wat daarmee saamgaan om te getuig watter stam die Here God uitverkies het om die priesterlike stam te wees. Dit was dan juis die staf van Levi wat vir Aaron gebloei het die allerheiligste plek in die tabernakel daar binne daar waar die verzoendeksel was die hierostereon en ook die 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 ark van die verbond getuig van god want sy heerlikheid was daar sy teewordigheid ook van 'n gebroke wet omdat die kliptafels was stukkend gegooi die eerste 2 en die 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 nuwe stel is nou daarin geplaas omdat die volk reeds sonde gedoen het met die goue kalf maar dit spreek ook van genade dit spreek van bloed dit spreek van 'n bedekking mersie sie genade troon die plek van versoening. So dit getuigdes dat 'n heilige God in genade deur die bloed die gebroken wet volkome bedek het. So die primêre getuienis van die tabernakel was eintlik 'n profetiese getuienis van Golgotha. Die tabernakel was 'n profesie van Golgotha, want in Christus fantosie volkomme antwoord van die geestelike betekenis van die tabernakel wanneer ons kyk in Johannes 1:14 en die woord het vlees geword en het onder ons gewoon letterlik tabernakel en ons het sy heerlikheid aanskou 'n heerlikheid soos van die ene geborene wat van die Vader kom vol van genade en waarheid